Hy is so lekker om hier te wees. Ek voel thuis hier so, maar dit is gevaarlik vir julle as ek thuis begin voel hier so. Ja, is baie lekker om met julle te wees en ja, is baie gesigte wat ek ken en party gesigte wat ek al baie jare ken. Ja, maar is lekker om hier te wees en ja, ek het net graag iets deel vanoggend wat baie sterk op my hart is. En ek dink so baie kragtige woorde, baie eenvoudige woord, maar is baie belangrik dat ons om almal daai woord sal kan ontvang in ons lewens. Ons praat nou oor en oor en oor en elke generasie wat geleef het, het geglo, hulle het in die moeilikste tyd geleef ooit. En ek dink ons glo dalk nou ook so, maar dit is so dat daar is baie beproewing daar buite en dis baie belangrik dat ons koneksie met God akkuraat, goed en reg sal wees. En dis net waaroor ek wil praat. Ek wil net dit sê, inleiding, is dat baie stories wat ons in die Bybel lees, het as jy die storie hoor, sê maar is Noag in die ark, ja, ken die storie, dan ken ons hom klaar. Maar ek dink is so belangrik dat ons sal toelaat dat ons harte vars is wanneer ons woord hoor, of selfs wanneer ons die woord lees. Laat ons dit lees asof ons dit die eerste keer lees. En ek onthou so 'n paar jaar terug die Here het met my gepraat, en van daar af, yes, die woord is vir my soos 'n nuwe boek, want ek lees goed raak, wat ek nie geweet het is daar nie, want jy lees om asof jy hom die eerste keer lees. As jy iets lees wat jy al 100 keer gelees het, lees om asof jy die eerste keer lees, asof jy nie die uiteinde van die story ken nie. En dan word die stories ook so lewendig, jy weet. Ek weet nie, soos Dawid en Goliath, is jy die story van Dawid, jy ken klaar die uiteinde, so daar's nie pressure of druk of worry nie, want jy ken die uiteinde, maar as jy hom lees asof jy nie die uiteinde ken nie, dan verander die story dramatisch, want nou weet jy nie wat gaan gebeur met hierdie jong seun wat hier teen die reus gaan, en hy het nie eens wapentuig aan nie, en hy kom net met sy staf, jy weet, maar in elk geval, so ek wil nie dat julle regtig sal toelaat dat Heilige Gees, dit wat ons praat, werklik sal vars maak in julle gees. En dan wil ek 'n grappie vertel wat ook gevaarlik is. Ek hoop ek mag grappies vertel in die kerk. Hy is nie baie snaaks nie, maar lag maar op die einde. En jy het hom al gehoor het, lag maar asof jy hom ook nog nooit gehoor het nie. Dis net 'n grappie, maar hier's 'n baie sterk en belangrike les in hierdie grappie. Die ou stap in die berg en toe hy so op 'n hoë rots kom, toe gly hy en hy val af. So reguit kraans, maar so toe hy val toe, is daar 'n wortel wat so by die rots uitsteek en hy hang in hierdie wortel. En hy begin roep, hy sê, Heer, help, help, iemand help my, jy weet, en hy skree, en niks nie, en hy bly skree, en hy voel hierdie wortel begin so bietjie meegee, en hy besef, as hy hier val, is hy dood, jy weet, en hy roep weer, en skielik kom maar so kalm stem, wat sê net, my kind, moet nie worry nie, ek sien so. En hy sê, Heer, is dit u? En die Heer sê vir hom, ja, dis ek. Hy gee so bietjie sig van verligting, hy sê, Heer, baie dankie. Sal jy my help? Hy sê, ja, dood eenvoudig, laat gaan nie die wortel, ek sal jou vang. Hy sê, excuse, Here. Die Here sê vir hom, los nie die wortel, ek sal jou vang. Hy sê, Here, dit is bietjie moeilik daai ene. Hy dink so bietjie, hy begin skree, is daar iemand anders daarbo wat my kan help? En dis nou maar net 'n grappie, maar die punt wat ek hê, ons moet vang in die grappie is dat baie keer wil ons toch hê die Here moet ons help, maar ons wil hom hê hy moet ons help op ons manier. En ons wil die dinge ons manier doen en verwag dat die Here dit net moet seën. Jy weet, ek onthou toe ek 'n pad met die Here begin loop het, was dit vir my baie keer so dat ek, jy weet, ek doen my ding en ek vra die Here om dit te seën. Dit was my. En maar met my wandel met die Here het ek agtergekom, die Here honger en verlang na dieper as dit. Hy wil ons seën. Geen probleem daarmee nie, dis nie die issue nie. Die issue is net dat hy het hierdie hart vir ons. En Adam en Eva, toe hulle in die tuin van Eden was, en hulle verlei is of mislei is deur die vyand, die hartseer van die ding is dat toe hulle geëet het van die vrug, en die sondeval het plaasgevind, is hulle verwyder van God se plan vir hulle lewens. En dit is die grootste hartseer wat in haar hele story is. Is nie die feit dat hulle goeie goed gemis het nie, is die feit dat hulle gemis het wat God vir hulle gehad het. Dat hulle nie kon uitleef dit wat God vir hulle lewens bestem het nie. En ek glo dat tot vandag toe nog is dit die grootste strategie van die vyand en die kinders van die Here se lewens is dit. Ek sê altyd vir mense, kyk, as jy dags jou hart vir die Here gee, se kind van die Here, kan die vyand jou nie meer daai gedeelte van jou roof nie. As jy doodgaan, gaan jy na die Here toe. Klaar, dis verby. Maar hy kan ander goed by jou steel. Hy kan ander goed by jou steel. Jy weet, in hierdie beeld wat ons baie keer het, van ek moet net hierdie lewe oorleef en dan gaan ek hemel toe. Dis so 'n verkeerde beeld wat ons dra in ons lewens.
Ons moet werklik gefokus wees om te vind die goedheid van die Here in hierdie lewe. En hoe ons dit vind is om uit te vind wat het die Here vir my bedoel en beplan. En ek kan lekker daaroor praat want ek het as 'n jong man regtig gerebelleer teen dit. Ek het in 'n pastoorshuis groot geword. So toe die Here my roep, toe weet ek al die swaar kry wat voor lê. Meeste as wat die Here roep om pastore te word, het nie 'n klou van die ware inlaat nie. So hulle is vergewe, jy weet. Maar ek het verstaan die uitdagings, die swaar kry. Jy weet, ek het my ma op hulle knieë gesien. Ek het gesien hoe jy weet, hulle letterlik goed moes verkoop om vir ons kos te gee. Ek is deur allerhande goeders om te sien van swaar kry van die koninkryk. Jy weet, mense vir wie hulle lewe, hulle bloed getap het, hulle net verwerp en ek sê Here nee, ek sien nie kans vir daai goeders nie asseblief. Maak my eerder iets anders, jy weet. Maar die Here het my geroep en ek het gestry teen die roeping in 'n sekere level en tot die Here, tot ek toe oorgegee het, die Here sê okay, doen dit nou maar net. Maar in daai proses het die Here hierdie ding vir my geleer wat ek vanoggend julle met julle wil deel. En dit is om te leef. En as jy alles vergeet, onthou hierdie ding. Leef met 'n hart en 'n lewe gekeer tot God. En ek wil gou-gou 'n eenvoudige twee illustrasies vir julle gee om dit te laat verstaan. Sê maar my pa was nou, hy leef nou nie meer nie, maar hy het nou hierso gesit en hy het 'n Currie of hy sy koffie staan daar of sy bril het daar. En ek sien my pa wil so opstaan. En ek sê, "Dad, wat soek jy?" Hy sê my bril, sê kies hy. Dis 'n hart gekeer na my pa. As my pa moet sê, hey, kryk, ja, gee asseblief my bril aan. Okay. Het ek gedoen wat die Here gevra het? Ja, maar my hart was nie regtig waarlik gekeer tot die Here nie. En ek wil hê julle moet dit verstaan, daar's 'n verskil. En wat ek vandag wil oor praat is om jou lewe te draai, jou hart gekeer te kry na die Here. In Numeri 2 lees ons waar die Here vir Moses die opdrag te gee vir oomblik amper sê ek Abraham vir Moses die opdrag gee hoe hy dit moet doen om die tabernakel te bou. En die opdrag was basies dat die tabernakel, en onthou nou net, die tabernakel is belangrik vir ons om te verstaan, dit is nie 'n geboude tempel nie, maar dit was die teenwoordigheid van God, né? Want die teenwoordigheid van God het letterlik fisies sigbaar, ervaarbaar gerus op die tabernakel. En dit moes in die middel wees en dan moes die volk van Israel in stamgewys rondom kamp en in familiegewys binne die stamme moes hulle, maar hulle tente moes kyk na die ding. Die eerste ding wat hy sien in die oggend as hy by sy tent uitkom is die teenwoordigheid van God. Die laaste ding wat hy sien voor hy na sy tent uit ingaan is die teenwoordigheid van God. En die Here wou gehad het en geleer het vir 'n volk wat sy hart gekeer is na hom, na sy teenwoordigheid. En dis wat die Here vir my en jou verlang. Is dat ons ek sulke mense sal wees. 'n Preek wat ek op 'n ander keer vir julle sal gee as julle mooi vra is dat is om te verstaan dat my waarde vir die Here is bepaal deur Jesus aan die kruis. Dit wat ek in hierdie lewe doen, gaan nie my waarde verhoog nie. En soms dink ons so, want ons dink menslik. Ons dink, "Jog, as ek dat dit doen vir die Here of ek doen my deel of wat ook al, dit verhoog my waarde." Nee, vergeet daai ding sommer gou-gou. Ons kan nie ons waarde vir die Here toevoeg nie. Wat ons doen is uit dankbaarheid vir die Here, vir sy wonderlike liefde, vir die wonderlike werk van Jesus, die reddingswerk wat daar in Jesus is. Net uit dankbaarheid sê ek, "Wow. Dit sal ek doen." Ek het nou agtergekom, ek ken net twee huwelike. Ek het die huwelik van my ma en my pa gesien en ek het my eie een beleef. So ek kan nou nie van ander huwelike praat nie, maar van myne wat ek net sê is dat jy weet, dit was hierdie amazing verhouding en ek en Wilna het nie 'n reël boek daar by die huis nie. Reël nommer 1, jy weet, reël nommer 2. Daar's nie so 'n boek nie. Maar tog is daar baie streng beginsels wat ons verhouding reguleer en in plek is. En ek was bevoorreg om vroeg in my lewe te verstaan hoe om my verhouding met my vrou te beskerm, jy weet. Baie keer, veral as jy 'n jong pastoor is, ek's nou nie meer jonk nie, so ek sukkel nou nie meer daarmee nie. Maar dis nogal 'n aantreklike persoon vir vrouens gewees en baie keer want ek sal vrouens kom en my begin gesels. En as hulle goed gesê het wat ek so gedink het, dit grens so aan, weet, dit raak nou gevaarlik. Dan sê ek vir hulle, "Weet jy wat? My vrou sal baie daarvan hou om te hoor wat jy nou net gesê het. Kan ek haar geroep as sal jy dit weet? Jesus, ek weet nie, weg saai vrou." Ek het vanaand geleer, daar's sekere dinge wat ek moes doen om hierdie verhouding te beskerm en te koester
en te laat groei en dit moet ek doen. En dit is precies hetzelfde met ons wandel met die Here. Die Here wil nie net vir ons 'n klomp reëls gee en sê okay, dit en dit en dit nie. Hy wil hê dat ons harte gekeer word na hom en ons in ons wandel met hom en ons interaksie met hom in sy teenwoordigheid dat ons verhouding so met hom sal groei dat dit eintlik nie nodig is vir reëls nie. Want dit gaan vir jou so belangrik wees net om jou hart gekeer te hê dat as die Here 'n ek wil amper sê 'n begeerte of 'n behoefte het wat ons nou in aanhalings kan sit want ons weet God het nie 'n regte behoefte nie. Maar hy het hierdie begeerte dat ons saam met hom sal werk. En dit is so belangrik. Ek gebruik altyd die illustrasie van toe my kinders nou baie klein was en hulle wil my help die kar was. Jy weet. Dan dink ek, ag goodness, dit gaan dit nou net eintlik erger maak want hulle maak eintlik meer vuil as wat hulle skoon maak want die lap is vuil, jy weet, en hulle in 'n geval en dan help hulle was en as hulle nou klaar hier gewas het, dan kom ek nou maar agterna en maak nou maar reg daar waar hulle nou nie mooi skoon gemaak het nie. En as ons slag was, hardloop en sê, "Mamma, kom kyk, ons het die kar gewas," jy weet. En dan dink ek, ja, okay. Maar dit is hoe amper hoe die Here ook met ons is. Dit gaan nie oor die feit dat ons kan actually help om die kar skoon te kry nie. Dit gaan oor die feit dat ons net deel het daaraan. En as ons harte kan keer na die Vader en sê, "Heer Vader, ek wil U help. Ek wil deel wees van wat U doen. Ek wil verstaan wat U vir my lewe het en ek wil daarin inkoop totaal en in totale oorgawe. Ek wil my hart draai en ek wil my hart keer na U, o Here, sodat ek wat ek bietjie kyk na wat U nodig het." Maar kyk, luister, as ons iets nodig het, ons weet waar om te gaan, hè. Het jy al agtergekom, jy leer vinnig van intersessies jy moeilikheid het. Ja, dan kan jy skielik bid, jy kom op die knie en jy kan die Here aanroep, jy weet. En dit is fyn en dit is reg, hou aan om dit te doen, moet nie ophou nie. Maar dit is verstommend dat ons nooit kan kom op die plek en sê net, "Here, wat is U hart? Wat is U begeerte? Wat kan ek vir U doen? Wat kan ek doen om U te bless net vandag?" Want ek weet, ek kan nie regtig help nie, maar ek kan U bless net om iets te doen, jy weet. En as ons daai begin aanleer ons lewens, dan dink ek tree ons 'n plek in 'n wandel met God wat baie baie belangrik is en wat baie nodig is vir ons. Anders gaan ons net probeer survive hierdie lewe. Ons gaan net probeer survive. En ons gaan nooit die ware vreugde ken, die joy ken van God se hart vind saam met hom wandel. Jy weet, om te ken en op levels wat verbygaan van enige wêreldse se dinge, jy weet. En die ding is die wêreld vang ons, gryp ons vas met al hierdie probleme en hierdie uitdagings. Maak geen fout nie. As ons dit kon ooppak jou lewe, sal jy sien hoeveel plekke van jou lewens het hierdie wêreld klaar vasgevang. Jy weet. Dit is net verstommend. Die vyand is lewe al lank al hoor. Hy ken al die triks. Moenie dink jy slimmer as hy nie. Jy het die Here nodig, jy weet. So hy vang ons vas in hierdie verkeerde denkpatroon. Hy vang ons vas in hierdie verkeerde manier van na dinge kyk. En dan mis ons eintlik die beste ding. En dis om God waarlik te ken en waarlik met hom te wandel. En ons is bekommerd oor allerlei goeters. Die toe Jesus gesê het, "Werp al julle sorge op my," was dit nie 'n voorstel nie. Dit was 'n opdrag. En ons vergeet dit. Asof dit is 'n uitnodiging. "Ag kom, gooi nou maar jou worries hier op my." Nee, die Here sê, "Hey, kom bring jou worries hier na toe. Dis myne. Ek deel met dit. Jy deel met jou hart na my gekeer." En as ons dit kan begin verstaan, jy weet, dan is dit net hierdie amazing ding. Die Bybel sê vir ons Jesus homself, hy sê, "Moenie vir jou skatte bymekaar maak op hierdie aarde nie." En dan praat hy nie net van waardevolle goed nie. Hy praat net van, moenie jouself so verbind met hierdie wêreld, dat jy mis die ware skat wat eintlik in die hemel is nie. 'N verhouding met God, koneksie met hom. Jy weet, die probleem is dit is dat die roeping wat op my lewe is as pastoor is eintlik niks verskillend van jou roeping nie. Al verskil is waar ek in die oggend gaan om te werk en waar jy in die oggend gaan om te werk, verskillende plek. Verder is die roeping van my en jou presies dieselfde. Ek het eendag het ons gery na 'n vergadering toe en daar was 'n persoon saam in die kar en ons het gepraat oor goed en ek het seker goed met haar gedeel en sy sê, "Ja, maar dis omdat jy 'n pastoor is." En ek het daaroor begin mediteer en ek het gedink, besef ek nee, dit is nie. Sy het haarself net verwyder van 'n sekere ding, net omdat sy gevoel het sy is nie 'n pastoor nie. En dit is hartseer, want die Here het, moet verstaan, 'n pastoor is net 'n funksie wat ek vervul. Dis net 'n werk wat ek doen eintlik, in 'n sin. Ek is net bevoorreg dat my werk het te doen met die koninkryk, en dis lekker, en ek is bly, nou baie bly ek het dit gedoen. Maar dit is al. Ek meen, maak nie saak waar ek werk nie, waar jy werk nie, met wie jy werk nie.
die oggend as jy daar uitstap, dan is dit 'n belangrike ding. Ons het nou 'n nuwe gebou, prys die Here daarvoor. Ek sal almal hy getuienis bring, maar ons ou gebou, bo die deur waar jy uitgaan, sê daar waarskuwing, jy betree nou die sendingveld. Want die probleem wat ons nie verstaan nie, is ons het hierdie bokse in ons lewens. Dis kerk en dis werk en dis sosiaal en dit is politiek en ons het al hierdie bokse. Nee. Elke ding moet ons hart gekeer wees na die Vader. Laat ons kan verstaan wat is sy hart daarin. En ons het, ek noem het sekondêre roeping, soos as jy 'n man is, as jy geroep as 'n man, as 'n vader en partykeer 'n oupa. Laat ons dit raak lekker, ek's nog nie daar nie. Hoop om een van die daar te wees. Bid nog vir die manne, vir die dogters. Maar jy's 'n vrou, as jy as 'n vrou, 'n ma, ouma geroep. Dit is geroep. Jy verstaan nie hoe belangrik is dit om dit uit te leef nie. Dis hoekom dink jy verval die wêreld so daai ding aan van man en vrou. Net omdat dit bietjie skeef is en dit. Nee, dit gaan daaroor dat jy verwyder jouself van waarvoor God jou geroep het. Dis die vyand se plan en dis sy doel. En as ons dit kan verstaan en sê, "Wow. Jy weet die vyand wil my wegkry van dit." Dis wat hy wil steel in my lewe. Hy wil steel leiding by my lewe dat ek myself verwyder van die roeping wat God op my lewe gesit het. Wat Here van my verlang. Maar die beginplek en die vertrekpunt van al hierdie goeders is om my hart te draai na hom en om te ken in hierdie verhouding, hierdie wandel, sy teenwoordigheid te ken, myself bloot te stel aan hom, aan sy teenwoordigheid. En baie keer dan praat mense van die teenwoordigheid, dan dink jy aan al hierdie lekker gevoel as ons dalk in worship is en jy kry so 'n bietjie hoendervleis en dit is dit. Ja, dis waar, dis deel van sy teenwoordigheid. Maar ek kan jou sê, ek gaan nie nou tyd vat om dit vir julle te vertel nie, maar ek het ervarings gehad van God se teenwoordigheid wat nie aangenaam was nie. Wat die Here goed in my lewe uitwys wat nie reg is nie. Ek onthou een aand het ek wakker geword in my bed en ek besef net die Here is in hierdie vertrek. En al wat ek kon doen is, want ek was so bewus van my sondigheid, jy weet, van my menslikheid, dat ek net uit die bed uitgerol, want ek wou net voor my aangesig kom voor die Here. Dis al wat ek kon doen en wou doen. En na die tyd, as ek dit gedeel het, en mense sê, wow, dis awesome, en dink ek, jy weet nie, eintlik nie mooi waarvan jy praat nie. Dit was nie lekker om voor die Here te leen. Elke foutjie wat in jou lewe is, elke tekortkoming te kan sien, want in sy lig is daar niks wat weggesteek kan word nie. Jy weet, so sy teenwoordigheid is hierdie lekker plek, maar is ook hierdie plek van realiteit van wie is ek in die Here. Jy weet, ons kan maklik voorgee as ons hier by die kerk is om kinders van die Here te wees. Ons weet wanneer om te sê amen en halleluja, prys die Here. Ja, my broer, ja, my suster. Maar die realiteit is dat in die gees kan jy nie voorgee nie. As Jesus nou by daai deur instap, is alle voorgee weg. Hy gaan jou ken of hy gaan jou nie ken nie. Hy gaan weet wie jy is of hy gaan nie. Jesus sê, daai dag sal baie na my toe kom en sê, Here, maar ons het dit en ons het dat. Hy sê, ja, maar ek ken jou nie. Wie ken hy? Die een wat sy hart gekeer is na hom. Sy het verwys na die vrou wat gekies het om by die voete van Jesus te sit. In die beginsel daarin is nie, jy kan maar lui wees en hoef nie te werk nie, kom sit net hier by die voete van Jesus. Die beginsel is dit. Dit is beter om by die voete van Jesus te sit om te probeer iets vir hom doen. Want eintlik kan jy hom nie baie help nie. Jy help hom net 'n bietjie. So ons moet leer hoe om daai plek te vind van die Vader se hart. En die skrifgie wat ek wou lees, maar vir tydsonthaal sal ek net verwys na hom. Julle kan gaan lees en kyk of ek die waarheid praat. Is 1 Konings 18 is die storie van Elia wat die profete van Baal oorwin het, né? En nadat hulle oorwin het, daar was 3,5 jaar droogte. Hierdie droogte, daar was nie eens dou nie, né? Dis amazing. Ek wens ek kan dit, as ek in die hemel is, gaan ek hy DVD kyk. Hoe die Here gekeel het, dat nie eens dou was nie. Maar in 'n geval, na 3,5 jaar sê die Here vir hom, alright, dit is nou verby. Maar wat gaan doen hy? Hy gaan bid. Hy gaan bid. Hy kon op die stoep gaan sit en sê, bring koffie, bring die beskuit, ek wag nou vir die reën. Nee, hy gaan en hy buig. Die Bybel sê, hy sit sy kop tussen sy knieë. Dis laagbuig voor die Here. En hy stuur sy knegt, hy sê, gaan kyk. Hy kom terug, niks. Hy sê, is daar iets oor die see? Niks. 'N tweede keer, 'n derde keer, 'n vierde keer, 'n vyfde keer. Daar het ek en jy lankal opgegee. Sesde keer, sewende keer. Daar's 'n wolk so groot soos 'n man se hand wat oor die see opkom. Hy sê, hardloop, sê vir die koning. Die reën kom. Die Here het klaar vir hom gesê, die reën gaan kom.
Maar sy hart was so gekeer na die Here dat hy die Here aangeroep vir dit. Jy weet. Ek wil nou nog jong getroud was. Dis sê hoekom moet ons bid as die Here in geval gaan doen wat hy gaan doen? Hier is die storie. Jy verbind jou met die werk van God. Jy wat Elia by oomblik gedoen het, hy het homself vasgebind aan die werk van God. Hy hoef nie te gebid het nie, technisch, weet, want die Here gaan het in elk geval doen. Maar toch, so belangrijk was het vir hom, dat die Here sy werk tot volbring sal word, in hy oomblik, in hy moment, dat hy was bereid om te gaan bid, en die Here aan te roep, en sê, ek sal die Here aanroep, totdat sy werk kom. En wat ek en jy moet verstaan, is dat ons kan net saamwerk met die Here. En ons roeping is om soos Elia, om net ons kop tussen ons knie te sit, en sê, Here, laat u werk kom, laat u ding doen. En dan wil ek baie graag hierdie ding net so bietjie trap, vir 'n oomblikkie tyd wat ons het, is dat, ek het gesê, ons hart moet gekeer wees, na die Here se teenwoordigheid, en ons gaan nou terugkom na hom toe, maar ook, hierdie is jou huis. Jou hart moet ook gekeer wees, na hierdie huis. En, baie keer dan sal mense my toe kom en sê, kry ek sien nie toilet lek, jy weet, dan sê ek, okay, wat nou daar, nee, jy moet hom reg maak, okay, ek sal maar reg maak, maar as jou hart gekeer is, na die huis, maak jy lek reg, nie wacht nie, en ek kan dit nou hier so sê, want by my huis, dan kry ek pak as ek het sê, maar kyk, een pastoor is nie geroep om die toilet recht te maak nie, want ons doen het baie, maak geen fout nie, ek kan vir jou verseker, ken min pastore wat nie al die toilet recht gemaak het nie, een gestopte drein al oopgemaak het nie, wat die waterlek in die kombuis gaan recht maak het nie, wat allerhande praktiese goed al gedoen het nie, maar dis nie die roeping van die pastoor nie, dis eintlik die werk van hierdie huis, as ek al by die huis kom, en ek sien, het gaan bykie roffie by die huis, as ek my vrou, ek sien die skorrelgoeds nie gewas nie, die wasgoed lê in die mandjie nie, nee, ek spring in en ek begin help, ek hoop is een les vir party man, ek spot somme man net, maar jy spring in en jy help, jy doen iets, as het bykie meer praktisch is, soos een toilet wat lek, of het kraan, of het ding, dan maak jy, dan sort jy dit uit, want jou hart is gekeer na die huis, dit is jou huis, en so moet ons harte ook gekeer wees na hierdie huis, in praktiese maniere, maar ook op geestelike maniere, dat ons staan vir hierdie huis, hierdie is my huis, my hart moet gekeer wees na hierdie huis, in totaliteit, en ek moet sorg dat hierdie huis funksioneer, opereer, prakties, maar ook geestelik, en ek moet verstaan, wat is my bydra om te doen in hierdie plek, jy weet, en op ander tyd kan ons miskien hier in detail oor praat, maar soos aanbidding, jy weet, aanbidding is so'n belangrike deel van hierdie huis, ek moet kom aanbid, jy weet, en my pa was 'n musikant, en hy het worship gelei, was 'n worship leier, is amazing salving op sy lewe gehad, en my twee dogters is amazing musikant, hulle speel omtrent elke instrument wat daar is, hulle kan worship lei en alles, maar ek is die gap wat helemaal geskiep is, die gene en salving van sing en muziek het my helemaal gebypas, jy weet, ek is een van ouwens wat jy nie wil hee, moet achter jou staan as jy worship nie, want ek sing uit my volle bors uit, maar ek mis nie die noot nie, ek mis sommer een oktaaf of twee, jy weet, so, ek worship, maar my dochters, hoewel hulle muzikant is, hulle sukkel om saam uit te worship, want ek is een worshipper, ek het nie muzikale talent nie, maar ek is aanbidder, dit is wat die Here my voor geroep het, in elkeen van ons, so maak nie saak, waar lê jou muziektalent nie, jy is een aanbidder, jy weet, Johannes 4, hy sê, daar is een tyd en is nou, dat die Vader soek, die wat om in gees en in waarheid aanbid, en dit is wat die Vader begeer, dat ons sal wees wat om aanbid, so ons moet verstaan, wat is my funksie, my doel in hierdie huis, my hart moet gekeer wees na hierdie huis, en ek moet sorg, dat hy voor en toe gaan, en dat hy gebouw word, fysisk en geestelik, en ek moet my bydra lever, jy weet, en ek wil julle rarig bemoedig, met dit, en ek wil net een observasie sê wat ek in my leven gesien het, en dit is rarig dat, in general is vrouwens baie sensitief vir die Heilige Gees, en julle sal recognize wat ek sê, maar ek het geleer, as een man kan leer om die stem van God te hoor, wow, daar is nie nog so iets nie,
Daar's nie nog so kragtige ding soos 'n man wat die stem van God kan hoor nie. En ek wil julle regtig encourage, weet die vrouens om bly sensitief Heilige Gees go, maar julle manne om te leer om die stem van God te hoor. Want dis wat 'n sterk man maak, jy weet. En baie keer ons manne, omdat ons wil manne wees, dan wil ons nou nie sensitief wees en nee, jy weet, nou daar om sensitief te wees is nie swakheid nie. Vra maar vir 'n vrou. Om sensitief te wees is nie swakheid nie. Te sensitief te wees vir God, vir sy gees, vir sy teenwoordigheid is nie swakheid nie. Dis iets baie kragtigs. Kom ons begin dit in ons lewens inbou en dit daar sit. So ons moet verstaan dat die Vader verlang na ons om hierdie harte van ons te draai na hom. In Markus praat die Here Jesus, hy praat met sy disippels. Hy sê vir hulle hierdie ding. Hy sê: "Toe ek julle uitgestuur het, ek het julle uitgestuur met niks nie. Julle het nie geld saamgevat nie. Julle het niks ekstra saamgevat nie." En hy sê vir hulle: "Het julle iets gekort?" In die pause, die stilte is my bydra. Daar's nie 'n pause in die Bybel nie, maar ek dink hulle het so begin en sê: "Nee, Here, ons het nie." Die oomblik as ons verbind met die Here se roeping op ons lewens, is daar iets, is 'n dinamika van die geestelike en goddelike en bonatuurlike voorsiening wat verander. Luister baie mooi en ons moet hierdie ding uit ons kop uitkry waar ons goed doen sodat die Here ons moet bless. Kom ons kry daai ding sommer uit ons kop uit. Verstaan jy? Want ek dink dis so 'n verkeerde lering wat in die kerk ingekom het en hierdie sagte genade evangelie is gepreek wat net gesê het kom na die Here toe al sal right wees. Nee, die Here sê in al hierdie dinge is julle meer as oorwinnaars. Romeine 8:37. Wat is hierdie dinge? Dis die beproewinge van hierdie lewe. In al hierdie beproewinge, al hierdie swaar kry, al hierdie teenstand, al hierdie weerstand, al hierdie moeilikheid, in al hierdie dinge is jy meer as oorwinnaars. So dit is wat ons moet verstaan. Maar luister mooi wat ek nou sê, maar wanneer ons waarlik verbind met God se doel en plan vir ons lewens, gaan jy nie kort kom nie. Jy gaan miskien nie mildelik hê of oorvloedig nie, ek weet nie. Ek glo die God is God van meer as genoeg, oorvloedig, abundance, overflowing, more than enough. Dis ons God wat ons dien. So ek glo dit, moenie verstaan o, hierdie ou glo nie, maar dit moet nooit ons fokus wees nie. Ons fokus moet altyd wees om myself te verbind met die roeping van God op my lewe, want dit maak los dinge in die gees wat net amazing is. En ek wil jou bemoedig met dit en te sê luister, fokus moet nie wees op die blessing nie, jou fokus moet wees om te jouself te konnekteer en te verbind met die roeping wat God op jou lewe gesit het. En go for dit. As dit jou dryf is, sal jy niks kort kom nie. Sal jy niks kort kom nie. So kom ons leer om dit te doen, jy weet. En ek is van 'n jong man af as ek in die bediening en 'n pastoor, so ek het baie keer so verlang. En julle gaan nou lag vir hierdie ene, want ek het so verlang om soos julle te wees wat met die wêreld werk. Want oral waar ek gaan, as hulle sê, "O, hier's die pastoor." Ah, gat hy. Nou weet almal, jy weet. Ek het op 'n stadium baie gehardloop en ek was hier by die hardloopklub, jy weet. Dan hardloop ons en dan sal die ou iets praat, dan los hy vloek voor. Hy sê, "Ah, sorry, kryk, sorry. Dan sê ek, "Hey, moenie vir my sê sorry nie." Maar hulle het my heeltemal anders hanteer, want hulle het geweet ek's die pastoor. Maar ek het net so verlang om in geselskap te wees waar mense nie weet dat hulle net sal sien wie's my Here sonder om te weet oor my posisie of my werk, wie ek eintlik is, dat ek staan vir die Here nie. Ek wou graag gehad het dat hulle dit sou sien en verstaan net deur my leefwyse. Maar dis jou voorreg daai. Dis jou voorreg wat jy het om dit te kan doen. En ek vertel altyd vir julle hierdie ding en ek gaan julle weer herinner aan. En dis 'n belangrike ding om te verstaan. Daar's iets wat jy in hierdie lewe het wat jy nie in die hemel gaan hê nie. En weet jy wat's dit? Is om die Here te kies bo die wêreld. Die oomblik jy in die hemel is, val daai ding weg. Dan kies almal reg. Boring. Nee, dit gaan lekker wees, maar jy gaan nie meer die keuse hê nie. Nou is die enigste kans wat jy het in hierdie lewe om God te kies bo die wêreld. Dis jou enigste kans. En jy moet elke geleentheid wat jy kry om God te kan kies bo die wêreld, moet jy sien as 'n voorreg en 'n geleentheid en sê, "Woohoo! Dankie dat ek die Here nou kan kies. Dankie dat ek hom nou op hom kan fokus. Dankie dat ek hom nou kan dien in hierdie tyd." Dit is so amazing, jy weet. En jy moet nooit onderskat die druk van hierdie wêreld nie. Jy weet, ons noem dit nou van peer pressure of groepsdruk, jy weet.
Dat is een geweldige druk in die wereld. Ons is die wereld op te tree, je weet. En je hoeft niet vijandig in die wereld te wees nie. Je kan nog steeds met liefde hanteer. Maar ons moet verstaan, dat weet je wat. My primaire functie is om mijn hart te keer naar die Vader. En luister, as dit ander mense ongemakkelijk maak, ek is jammer, ek wil niet ongemakkelijk dat voel nie, maar dit gaan nie verander nie. As mense nie saamstem oor het goed nie, ek is baie jammer, ek bless jou en lief vir jou, maar my hart is gekeer naar die Vader. Dat is nie ander manier nie. En as ek, dit moet ek kan vastvang in my leven. Dit is iets wat so deel van my bestaan moet wees, elke dag, elke oomblik van elke dag. Dan gaan ons hierdie dynamika van God beleef, wat net amazing en awesome is. En ek wil hiermee net soort van begin klaarmaak, oor die slim ouwens, I'm coming in for the landing, maar ons gaan nog geen land nie, maar ons begin nou sak is, ek is nie slim ouwens, ou nie, ek moet prentjies sien, om goed te verstaan. So as ek aan die Bybel lees, dan sien ek die prentjie in my kop. Dis ook om as ek een boek lees, geniet ek het baie meer as die movie, want die prentjie in my kop is gewoonlik baie beter as die movie, maar in elk geval, ek het altyd hierdie beeld gesien van die ouderlinge wat hulle krone aan Jesus' voete kom leen. Ek het altyd hierdie beeld gehad van hoe haal hulle die krone af en dan kom hulle so nederig en hulle lee hierdie krone hier by die voete van Jesus, wat een baie mooi beeld is, by the way, daar is niks fout met die beeld nie. Maar een dag net ook so by die Here sit en oor hierdie ding dink, toe sien ek hierdie beeld van hierdie ouens wat die kroon afplik en om by Jesus' voete gooi, sê, ek verdien nie die kroon nie. Ek verdien nie die kroon nie. Dis die werk van Jesus. As ek jou leven nou in een CV hier kon saamsit, al die goeie goed wat jy gedoen het, al die oorwinnings wat jy behaal het, en alles wat goed is, mooi is, in hierdie CV sit, en ek kom en ek vat een toukie, en die toukie is die Here se werk in hierdie ding, en ek trek hom so uit, dan is het soos, pfff, daar is niks oor nie. Dis die realiteit. So ons as kinders van die Here, het niks om op te roem nie. Ons kan net roem op Jesus Christus. In die oomblik is ons die stringetjie wat Jesus Christus is uittrek, is daar niks oor nie. Elke oorwinning wat jy behaal het, elke sukses wat jy behaal het, elke goeie ding wat jy gedoen het, wat aan die CV is, die oomblik is jy Jesus uithaal, beteken het niks. Is weg. So ons is hier die wonderlijke voorreg, van waar ons net kan kom, en sê, Here, draai my hart na u. Ek weet, ek doe my best maar om u te bevredig en u vreugdevol te maak, maar dit gaan alles eintlik oor u. Dit is amazing hoe ons as die kerk, ek praat nie eens van die wereld nie, goed gemaakt het oor ons. Dit moet gemakkelijk wees vir my, of lekker vir my. Baie keer as ons by my weggaan, as hulle, pastoor nie, ek trek nou weg, ek gaan nou na die plek toe, ek sê, ek gaan bykie die kerke besoek en voel, wat voel ek thuis, dan sê ek, Dit nou gaan het oor jou. Gaan vraag die Here, waar moet jy gaan dien? Gaan vraag die Here, waar wil hy jou hee? En gaan soen toe. En dit gaan jou waarschijnlijk nie die makkelijkste en gemakkelijkste plek wees nie, want dis wat die Here doen. Hy stuur ons in, plekke in. Maar somehow het ons gemaakt, dat hierdie ding gaan oor ons. Mag die Here ons vergewe. Mag die Here ons vergewe. Dat ons het maak oor die gemak van die stoelen. Of hoe lang die kerk aanhou. Hey. Kom ons, dink bietjie mooi. Hoekom is ons hier vanoggend? Ons kom hier net om ons gewete te sis, ons kom hier net om een liedjie te sing en een mooi woord te hoor, sodat ek bietjie krag het vir die week of brood. Nee, ons kom om te ontmoet met ons God, ons kom om ons harte te draai na hom. Hierdie tyd gaan oor hom. Kom ons vat dit terug. Kom ons vat terug hierdie ding en gee dit weer vir die Here. Kom ons vat die kroon en ons plik hom af en ons gooi dit by sy voete. Ons sê nee. En in hierdie tyd toe ek hierdie ding die Here met my deel, het die Here liedjie oor my lewe gebring. En ek gaan daar vra dat hulle vir my die liedjie speel. Ek dink die woorde sal by wees. En ek wil hê, kom ons vat net 'n minuut of twee, laat die liedjie speel, is so 5 minuut of 4 minute. Ek sal hom stop in die middel, maar dat die woorde van hierdie liedjie net ons gebed sal wees vandag.
Dis nou 'n bietjie Engels. Ek weet party van ons sukkel maar met die taal van die onderdrukker. Maar kom ons laat net hierdie woorde ons bedien in hierdie gebed. Om ons bedien. Van my lewe gee, so rukkie terug het ons 'n reeks gedoen, Blessed Life, van Robert Morris, en hy in een plek deel hy, en hy sê, luister, as jy in 'n moeilike plek is, en die oplossing kan jy aan 'n bedrag geld sit, jy weet, beteken dit, jy kyk na die verkeerde plek, yes, en het slaat my soos hy op my bors, want ek weet baie keer, val daar by die kerk, as ons deur 'n moeilike tyd gaan, of iets, dan denk ek, ja, as het net so 20 of 30 duisend nou kan hê, jy weet, en ek besef hoeveel keer connecteer ek wat ek nodig het met iets in hierdie wêreld. Wat ons nodig het, is Jesus. En ek wil 'n gebed vir ons doen, en ek vra as jy vrymoedigheid het saam met te staan, want elke keer as ek hierdie gebed doen, staan ek weer. Want ek wil hê dit moet oor hom gaan, nie oor my nie. So as jy vrymoedigheid staan saam met my Vader, ek kom vandag en ek bely vandag voor U Here, elke keer wat het ons oor enige iets laat gaan het, behalwe U, dat ons selfs kerk laat begin gaan het oor ons voorkeure, oor ons gemaksplekke, Here, vergewe ons, vergewe my. Maar help ons deur die inwonende teenwoordigheid van Heilige Gees, om ons harte te keer na ons Vader, na ons Here, na ons Koning. Laat ons alles sal neerlê, laat alles weg sal verdwyn. Little else fade away. If you're not in it, God, we don't want it. We want you. Here, help ons vandag net om te verstaan wat het beteken om ons harte te keer na U. Wat het beteken om te sê, Here, dit gaan alles net oor U. Wat het beteken om ons krone aan die voete te kom lê. Wat het beteken om die wêreld af te lê en U vas te gryp. Leer ons wat het beteken om U teenwoordigheid in ons lewens te dra en in hierdie wêreld in te dra. Help ons, o Here. Ons weet, Here, as U moet verdwyn uit ons lewens uit, is daar niks oor nie. Maar ons vra vandag dat U teenwoordigheid sal toeneem in ons lewens, meer sal word, dat ons gewaarwording van U, ons belewenis van U sal nog 'n groter realiteit wees as ooit as tevore. En dat ons saam met U sal kan wandel. En ja, laat alles sal wegraak wat nie van U is nie.
Help ons, o Here, in Jesus naam. Amen. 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 Dankie. Ek het net mooi deur my inleiding, maar right, ons sal volgende keer. Was so lekker om met julle te wees. Baie dankie. Ek wil net dit sê voor ek gaan is net, daar is so sterk band tussen ons en julle. Ek weet nie of julle dit ooit sal weet nie. Julle sien my nou nie so baie nie, want ek is, maar joh, ons kom so pad saam al. Jy weet, dit is rarig, net amazing voorreg om hier te wees saam met julle. En ja, vir my voel julle soos family, hoor. Dit is nie eers, daar is nie ander ding nie. Julle soos familie vir my. So lekker om te wees. Ek voel thuis en ek geniet dit hier so. En ja, ek weet, hierdie verbintenis is ewig en ek sien uit na ons wandel saam vorentoe om koninkryk te bou. Amen. Kom ons keer ons harte na hom. Amen. Dankie.